In lyn staan. Nie heeltemal na wens nie, maar tog suksesvol as Roan Rousseau daar deurbreek vir die dokter van Boksburg. Joe Diesel vind vir Devereux Weideman. Martin kontak in die vaskop voor hy man, maar nou die bal afgeneem by die afbreekpunt vir Paul Roos Gimnasium. Geleentheid vir die teenaanval hier na die diskant toe. En Divan Lamprecht vind ondersteuning daar by Gert Kemp wat kom skoonmaak. Nou kan die agterlyn van Gimnasium begin beweeg. Hier lang oorskiet aangee, gaan opgeneem word deur Otlotleng Zulu. Heeltemal teen die verloop van spel. Die dokter van Boksburg. EG Jansen se vertoning teen Parel Gimnasium verlede jaar. As Johan van Aswegen die 2 punte byvoeg. Otlotleng Zulu, 5 punte vir hom. Here's the moment again, a long skip pass, and Zulu said, thank you very much. I'll take my birthday present early and visit under the posts, does Zulu. Lyn staan en voor die kommentaarhok as Paul Roos hierdie keer suksesvol is en onmiddellik word daar die rolmaalbeweging op spoed gekry vir Paul Roos. Waar is die bal nou? Daar kan ons sien die klomp spelers uiteindelik afgebring. Da Silva kry hom aan Ruben Winters aan, daar trek Ruben Winter. Klop 'n man of twee. Soveel spasie aan die oorkant as hulle maar kan uitkry. Seymour en Stoffels, daar trek hy en Stoffels laaste aangee. Jordan Steenkamp gaan kuier agter die doellyn. Redelike gemaklike skop vir Matthew Seymour. Hy voeg die 2 punte by. To witness on the opening night at this Absa Wildeklawer Sports Festival. Stoffels. Paul Roos Gimnasium wat nou sê ons wil eerder aanval, ons is nou klaar geskop. Kry daar die bal uit. Nou Paul Roos op die aanval in die vorm af van Matthew Klein, bring die bal terug na die binneveld toe. Manus van Leeuwen steeds met bal in hand. Gimnasium op die voorvoet. Da Silva vir Stoffels. Steeds 'n Gimnasium wat die bal dra. Goed opgehou daar op die verdediging deur EG Jansen. En dan die strafskop wat kom teenoor skooldokter EG Jansen. So Tian Basson weer terug op die regtervleuel. Oorspronklik hierdie kragmeting begin op binnesenter. Paul Roos Gimnasium se rolmaalbeweging gaan nie gestuit word nie. Die 3 gedruk deur Lou Kent. En Paul Roos Gimnasium. Yeah, it's evident to see why players who've been substituted are the choice starters in the other games. Immediately, the line-out looks better, managed well, and it is that man Luke Kent. Semper Splendidio, altyd beter, nou besig om te wys in die manier wat hulle speel. As Jordan van der Westhuizen agterna gesit het, Tian Basson onmiddellik van die afskop af, een man om te klop. Steeds Tian Basson kry hom terug na die binnekant toe. Uitstekende rugby, Paul Roos Gimnasium op sy heel beste. En Ian Smit van die plaasvervangerbank onder die pale. En so vinnig het hierdie rugbywedstryd gedraai in die guns van die Maroon Machine. Seymour ongemaklik die 2 punte byvoeg. Diesel, Ventura, verskilmaker Craig Lightfoot. En byna die aangee na Sluit Mowbray weggekry. Paul Roos Gimnasium nou op die teenaanval. Petersen moet hard terugwerk. Hy word agterna gesit. En Petersen se skop reguit in sy direkte opponent se hand en Keenan Stoffels. Hier kom die Vonkels nou. Stoffels steeds met die bal in hand. Dan trek Keenan Stoffels. Wie gaan vir Keenan Stoffels plat trek? Uiteindelik word hy van kant gemaak, plat getrek in die hande van Altus Rabi. Na Silva. Nou achteruit gehardloop vir 'n oomblik. Seymour. Mal wat gedra word deur Van Vieren. Word geplaas daar deur Sluit Mowbray. Dan kom hy in die hande van Smith. Steeds Smith met bal in hand. Kom hy na die diskant toe. Gert Kemp en Tian Basson bly baie goed binne die speelveld. Tian Basson. Daar's 'n rede hoekom Tian Basson hoog aangeskryf is. Opgetel en gaan nie verder vorentoe vorder nie. Silva wat hom weer uitkry. Seymour. Eers die fop aangee en dan kry hy vir hom weg na Smith toe. Steeds in die hande van Ian Smith. Seymour van Skoor. Paul Roos Gimnasium wat hom net deur die hande laat gaan op hierdie stadium. Weer goed opgedra. En dan is Da Silva wat die bal gaan optel. Daar trek Da Silva. Kry vir Keenan Stoffels. Keenan Stoffels. Wat 'n wonderlike drie. 'n Towenaar Keenan Stoffels. Yeah, it's a sign of top teams in schoolboy rugby. They can produce something out of nothing. And here it was Liam De Silva finding Stoffels. He took the attention of three defenders, that De Silva on that little run. Plaasvervanger op die veld nommer 22 JP Jooste. Die skramskakel vir JG Jansen. Jooste wat hom uitkry. Jacques van Tonder. Steeds JG Jansen met bal in hand. Mowbray probeer hom nou daar aan te kom. Delport. Net kort is Nathan Delport. Nou die man moet nou laat gaan van Paul Roos Gimnasium. Maar die strafskop, ja. Maar na die geval waar Nathan Delport op die grond was, so strafskop Hoërskool Dr. EG Jansen. Have a runner coming hard at the line. Something else they need to try. So JG Jansen het die skram opsie geneem. Mowbray, Jooste. Jooste met 'n geleentheid. Kry nie sy aangee weg na Deshaun Petersen toe nie. Dan Petersen wat gaan optel. Deshaun Petersen. JG Jansen nog nie klaar nie. Verlede jaar Akademieweek gespeel. Suid-Afrika se Springbok fabriek. Voor in die lyn staan. Byna geen kompetisie daar gehad nie. En almal beweeg in. Weer eens effens staties. As Altus Rabie bal in hand het. JG Jansen wat hulle nou in trirad sit. Skeidsregter wat sê Liam de Silva moet hom gebruik. As hy opgedra word deur Ian Smith. Steeds Paul Roos Gimnasium nou binne in die kwartgebied van JG Jansen. De Silva gaan vir hom uithaal. Keenan Stoffels in die hande van Matthew Klein. Lang aangee uit na die oorkant toe. Steeds Paul Roos Gimnasium. Hier kom Pere. Nog 5 punte vir Tian Basson. Hy maak die verskil in hierdie Paul Roos Gimnasium span, veral as hy daar op die regtervleuel is. And Tian Basson, and is that his third? Edwan? No, that's his second try, Tian Basson. And why not? Take a look at this. Beats the man from Dr. JG Jansen, the try scorer there of Deshaun Petersen. Just unable to hold on. Grey College in Hoërskool Garsfontein wat nog hierna moet speel. En dan Parel Gimnasium en Durban High School wat vir ons die gordyn sal sak op 'n uitstekende toernooi. Weer eens die voordeel gespeel vir JG Jansen en die strafskop gekry. Nou agter met so 22 punte. Ventura wat voer goed ingeneem. Paul Roos Gimnasium onmiddellik toe daar die voete die grond tref. Het hulle vir JG Jansen in trirad gesit, maar nou JG Jansen met die momentum. Hulle is oor, gaan hulle hom druk. Die skeidsregter sê ja. Wie staan daar op? Het lyk soos Marco van der Merwe, 5 punte Hoërskool Dr. JG Jansen. JG Jansen verlede jaar in die halfeindronde van die Noordvaal Cup gespeel as Keenan Stoffels die bal inkry. Kry weer eens vir Tian Basson. Is hierdie sy derde drie wat hy gaan druk vir Paul Roos Gimnasium in hierdie kragmeting. Hy word teruggedryf. Hom weer opgetel deur Dylan van Wyk vir Paul Roos. Kry vir Luke Kent, daar trek Luke Kent. Paul Roos 4 meter kort. Ruben Winter, maar eerder Keenan Stoffels vra om verskoning. Smith, Ian Smith. Wat sê die skeidsregter? 3 word toegeken. En is 3 nommer 2 vir Ian Smith. Identifying the space. Let's take a look at that. It's that man at the back, Stoffels, who finds him. Little step inside and then cuts across. Opens up for him, reaches to the line and try awarded. Sit plat, sê Dylan van Wyk. Liam de Silva, Matthew Seymour met die kruiskop. Sien spasie daar aan die oorkant. En dan byna ingeneem deur Paul Roos. Maar die skeidsregter Hugo Smit wat reeds geblaas het vir 'n strafskop. Has tried to come back with all that they're worth, but it will be Paul Roos who takes the quick start there. Ja, vinnige tikskoppie geneer Smith. Uit na Keenan Stoffels. Tian Basson is dit 'n laaste geleentheid vir hom. Hy's nog op soek na nommer 3. Tian Basson gaan nommer 3 kry. Die laaste sê van die kragmeting. Tian Basson. Write down the name of Tian Basson. He's one for the future. He's got to certainly be a contender for the SA Schools jersey later on this year. Tian Basson. Slegs doelskoppe tot dusver. Paul Roos Gimnasium se losskakel nou met die regtervoet. Wat sê die assistent skeidsregters? Die vlaag skiet omhoog. Net so goeie einde aan hierdie kragmeting vir Matthew Seymour. Hoërskool Dr. E.G. Jansen wat vir 'n tweede agtereenvolgende keer die knie gaan moet buig teen Paul Roos Gimnasium van Stellenbosch, Suid-Afrika se voorste skolespan in 2024. Uitstekend teruggekom na die hy verloor teen die Afrikaanse Hoërseunskool.